Welkom by Zinzele Life, waar ons jou die toerusting gee om een gelukkiger, gezonder jy te word. Ek is Dr. Henriette Smith en vandag begin ons een reeks oor die opbreek van verhoudings. Vandagse onderwerp is, waarom is verhoudingse opbreek of egskeiding so pynlik? Die opbreek van een verhouding of egskeiding kan een van die meest stressvolle en emotionele ervarings in die lewe wees. Wat ook al die rede vir die skeuring, of jy nou wil of nie, die verbrokkeling van een verhouding kan jou hele wereld onderstebo laat draai en allerlei pynlike en ontstellende emoties ontlok. Selfs wanneer een verhouding nie meer goed is nie, kan een egskeiding of verbrokkeling uiters pynlik wees, omdat het die verlies verteenwoordig, nie net van die vennootskap nie, maar ook van die drome en verpligtinge wat jylle gedeel het. Romantiese verhoudings begin met 'n groot opgewondenheid en hoop op die toekomst. As een verhouding misluk, ervaar ons diep teleurstelling, spanning en hartseer. Een scheiding of egskeiding lei jou na een onbekende gebied. Alles word ontwrig. Jou routine en verantwoordelikhede, jou huis, jou verhoudings met uitgebreide familie en vriende, en selfs jou identiteit. Een opbreek bring ook onsekerheid oor die toekomst mee. Hoe sal jy lewe wees sonder jou maat? Sal jy iemand anders vind? Sal jy alleen opeindig? Hierdie onbekendes kan echt dikwels slechter lyk as om in 'n ongelukkige verhouding te verkeer. Hierdie pyn, ontwrigting en onsekerheid beteken dat het moeilik kan wees om te herstel van 'n breek of egskeiding. Dit is echter belangrik om jouself voortdurend daaraan te herinner dat jy hierdie moeilike ervaring kan en sal deurmaak en selfs kan voortgaan met 'n hernieuwde gevoel van hoop en optimisme. In my volgende artikel gaan ek jou die gereedskap gee om deur jou opbreek of egskeiding te kom. Maar een van die belangrikste punte om te onthou is dat een verbrokkeling of egskeiding veroorsaak dat jy deur 'n rouproses gaan. Laat jouself toe om oor die verlies van die verhouding te treur. Rou is 'n natuurlike reaksie op verlies en die verbrokkeling of skeiding van 'n liefdesverhouding hou verskeie verliese in. Verlies aan kameraadskap en gedeelde ervarings, wat moontlik al dan nie heeltyd aangenaam was nie. Verlies aan ondersteuning, het sy finansieel, intellektueel, sosiaal of emotioneel. Verlies aan hoop, planne en drome, wat selfs pynliker kan wees as praktiese verliese. As jy jouself die pyn van hierdie verliese laat voel, kan dit mens bang maak. Jy mag vrees dat jou emosies te intens sal wees om te dra, of dat jy vir ewig op 'n donker plek sal sit. Onthou net dat rou noodsaaklik is vir die genesingsproses. Die pyn van hartseer is precies wat jou help om die verhouding te laat vaar en aan te gaan. Dit maak nie staak hoe sterk jou hartseer is nie, dit sal nie vir altyd duur nie. Hier is 'n paar wenke vir rou na 'n opbreek of 'n egskeiding. Moenie teen jou gevoelens veg nie. Dit is normaal om baie op en af te wees en baie teenstrydige emosies te voel. Insluitend woede, wrok, hartseer, verligting, vrees en verwarring. Dit is belangrik om hierdie gevoelens te identifiseer en te erken. Alhoewel hierdie emosies dikwels pynlik sal wees, sal die rouproses slegs verleng word deur dit te onderdruk of te ignoreer. Praat oor hoe jy voel. Al is dit vir jou moeilik om met ander mense oor jou gevoelens te praat, is dit baie belangrik om 'n manier te vind om dit te doen as jy treur. As jy weet dat ander bewus is van jou gevoelens, sal jy minder alleen voel met jou pyn en jou help om te genees. Om te skryf in 'n dagboek kan ook 'n nuttige uitlaatklep vir jou gevoelens wees. Onthou dat die einddoel is om aan te gaan. Om jou gevoelens uit te druk, sal jou op 'n manier bevry, maar dis belangrik om nie oor die negatiewe gevoelens te top of die situasie te oorontleed nie. Om vas te sit in kwestende gevoelens soos skuld, woede en wrok, sal jou van waardevolle energie beroof en verhoed dat jy genees en vorentoe beweeg. Herinner jouself daaraan dat jy nog 'n toekoms het. As jy jou aan 'n ander persoon verbind, skep jy baie hoop en drome vir 'n samesyn. Na 'n breuk is dit moeilik om hierdie aspirasies te laat vaar. Terwyl jy die verlies van die toekoms wat jy eens in die vooruitsig gestel het berou, moet jy aangemoedig word deur die feit dat nuwe hoop en drome jou oues uiteindelik sal vervang. Weet wat die verskil tussen 'n normale reaksie op 'n opbreek en depressie is. Hartseer kan mens verlam na 'n breuk, maar na 'n rukkie begin die hartseer minder word. Dag vir dag en bietjie vir bietjie begin jy aanstap. As jy egter geen voorwaartse momentum ervaar nie, lei jy moontlik aan depressie. Die stryd teen rou is dikwels teenproduktief. Die meeste van die tyd is dit die beste om jouself te laat rou op die maniere wat natuurlik na jou toe kom, ten minste 'n gedeelte van die tyd.
Uiteindelijk kom je leven terug naar normaal en die intensiteit van verlies trek terug. Verschillende mensen neem verschillende hoeveelhede tijd om door hulle rouproces te gaan en hulle hartseer met verschillende intensiteit van emotie uit te druk. De veelheid tijd wat mensen spandeer is afhankelijk van hulle persoonlikhede en die aard van hulle verliese. Iemand wat in hulle huwelik verraai is, kan langer neem om hartseer te verwerken en dit op een meer vokale manier doen als iemand wat verkies het om hulle huwelik uit eie beweging te verlaat. Iemand wat skielik uitgevind het oor een verhouding van hulle echtgenote, kan ook anders treur als iemand wat gesien het hoe hulle huwelik al jaren lang achteruit gaan. Het is nie realisties dat droefheid oor een verlore huwelik binnen een maand of selfs een enkele maande uitgewerkt sal word nie. Die meeste mense sal baie maande, soms selfs etlike jare aanhou om die emotionele gevolgen van verlies te hanteer. Een paar jaar is echter een lang tyd, regtig te lang om eksklusief aan smart te spandeer as die lewe so kort is. Mense wat achterkom dat hartseer na 12 maande nie meer afgeneem het nie, word dringend versoek om die hulp van een professionele therapeut te soek. Terwyl droefheid aanvanklik immobiliseer, vind die meeste bedroefde mense dat hulle bietjie vir bietjie bereid is om aan te gaan met hulle lewens. Vir 'n tyd kan hulle vind dat hulle terselfde tyd aanbeweeg en treur. Met verloop van tyd, as alles goed gaan, verloor die rouproses stoom en word dan meer energie beskikbaar om in die lewe voort te gaan. Ons van Sensile Life wens jou 'n wonderlike dag toe.